stand af te kondigen, zoals wat ik vandaag wil doen, vertegenwoordig ook zo deze. Dogma is ongeveer het teken, maar het is wel een semi-autobiografische stuk over een dominee wat gediagnoseerd wordt met vervolgens sclerose en dan doet zij dit. Sy huwelik aanpak en sy lewe en dan ultimately sy geloof. Ek wil nie enigiemand afronteer nie. So dit is nie hoekom ek dit gemaak het nie. Hulle kan kom as hulle 'n oop kop het. En ek dink die stuk is nie daar om geloof te kritiseer of dogma te kritiseer nie. Ek dink dit is meer maar om te kyk hoe mense glo en wat hulle impak het op hulle lewens het. En dit gaan oor mense. Dit gaan nie oor geloof en Christianity of enige wat met enige affiliation nie. Dit was vir my oor mense, soos mense stories. So ek dink as mense dit in gedagte hou, dan kan hulle nie lekker rarig offended wees nie. Onthou ons ongelukkige sekere